Kom ons lees saam vanaand, broeders en susters, uit Openbaring 1. Ons lees vanaf vers 4 tot 20. Openbaring 1 vanaf vers 4 tot 20. Ek gaan later meer hieroor sê, net dit vir 'n begin, dit is die openingsvisioen vir die hele Openbaringbrief. Het begin met die visioen op die verheerlikte Christus. Kom ons lees vanaf vers 4, van Johannes, aan die sewe gemeentes in die provinsie Asië. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Hy het liefde vir ons, het hy ons deur die bloed, het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos, en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, hy kom met die wolke, en al die mense sal hom sien, ook hulle wat hom deurboor het, en al die volke van die aarde sal oor hom in selfverwyd weeklaag. Ja, dit is seker. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Ek Johannes, julle medegelowige, en deur ons verbondenheid met Jesus het ek saam met julle deel aan die verdrukking en aan die koninkryk en aan die volharding. Ek was op die eiland Patmos, waarin ek verban was, omdat ek die woord van God en die getuienis van Jesus verkondig het. Op die dag van die Here, as ek deur die Gees meegevoer, en ek het agter my so hard soos die geluid van 'n trompet 'n stem hoor sê, skryf wat jy sien in 'n boek op, en stuur dit vir die sewe gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. Toe ek omgedraai het, het ek sewe goue staanlampe gesien, en tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Die hare op sy kop was wit soos wit wol soos sneeu, en sy oë het soos vuur gevlam. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei, en sy stem soos die gedruis van 'n groot watermassa. Sy regterhand het hy sewe sterre gehad, en 'n skerp swaard met twee snykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het hom met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees nie. Dit is ek die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. Ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Skryf nou op wat jy gesien het, wat nou daar is en wat hierna gaan gebeur. En dit is die verborge betekenis van die sewe sterre wat jy in my regterhand gesien het en van die sewe goue lampe. Die sewe sterre is die leraars van die sewe gemeentes. En die sewe lampe is die sewe gemeentes. En my liewe broeders en susters, kinders, om in hierdie lewe van vandag, om in hierdie wêreld waarin ons elke dag lewe, om werklik daarin moed te hou en om jou geloof te behou,
is nie altyd maklik nie. Kom ons wees baie, baie eerlik hieroor. Maar weet jy, hieraan kan ons as gelowiges oneindig baie doen. Omdat die Here vir ons werklik soveel troos gee, omdat die Here vir ons soveel bemoediging gee as sy kinders. In Openbaringe word die gebeurtenisse van Christus se hemelvaart tot en met sy wederkoms vir ons beskryf nie noodwendig alles kronologies nie, maar vanuit verskillende gesigpunte, vanuit verskillende hoeke. Die Christus regering vanat hy opgevaar het na die hemel totdat hy weer kom. Maar weet jy broeders en susters, daar's iets in hierdie fantastiese Bybelboek wat ek dink ons moet raak sien. Wat ons as kerk van ons Here Jesus Christus werklik moet gebruik om in ons lewe van elke dag en ons lewe in hierdie wêreld om werklik daarin moet te hou. Nou wat is dit? Weet jy, in Openbaring is daar 21 troonvisioene. Ja, jy het reg gehoor. 21 versprei oor die hele Bybelboek. Weet jy, elke keer as die boek Openbaring krisisomstandighede beskryf, swaar tye, moeilike tye, as hy krisisoomblikke beskryf in die geweldige geveg tussen die koninkryk van die lig en die koninkryk van die duisternis, weet jy, dan kry ons 'n troonvisioen. Partykeer aan die begin, partykeer aan die einde van 'n beskrywing, kom daar 'n troonvisioen. Weet jy, dit is nie verniet so nie. Daar is 'n diep en 'n belangrike bedoeling hiermee in Openbaringe. Hoekom hierdie 21 troonvisioene? Broeders en susters, is omdat die Heilige Gees die kerk van ons Here Jesus, die gelowiges, wil bemoedig. Ons wil bemoedig om in die geloof te bly volhard, om nie moedeloos te raak nie, om te bly leef met 'n verwagting oor wat God gaan doen. Weet jy, met hierdie troongesigte, is dit elke keer asof die Here vir ons die gordyn net bietjie ooptrek. Dat hy vir ons sê, kyk 'n bietjie na die troon in die hemel, my kinders. Hy trek dit oop. En hy sê vir ons, sien my heerlikheid raak. Sien my heerskappy raak. Sien dat ek op die troon van hierdie heelal sit. Ek, julle Here en julle verlosser. Dat die Here dan vir ons sê, kom aan. Nie moedeloos raak nie. Wees getroos. Hou moed. Vervul julle roeping in hierdie wêreld al gaan dit hoe swaar. Bly lewe met hoop oor wat ek gaan doen. Want ek sit op die troon van hierdie wêreld. Ek sal baie graag, broeders en susters, in die tyd wat kom, by 'n paar van hierdie troongesigte in Openbaring
met u stilstaan. Dit was my 'n wonderlike ontdekking. Oor hoe die Here deur hierdie troongesigte telkens die kerk wil optel, wil bemoedig, aanspoor om te bly volhard tot die einde toe. Vanaand dan hierdie eerste troonvisioen. Mens kan sê, dis die inleidingsvisioen tot die hele Openbaring boek. Dit was inderdaad 'n krisistyd vir die kerk toe Johannes Openbaringe moes neerskryf. Ek dink ek ken die agtergrond daarvan. Johannes self is daar na die eiland Patmos toe verban, en dit omdat hy baie getrou die evangelie van Jesus Christus daar in Klein-Asië verkondig het. Hy is verban na hierdie eiland toe. Die Romeinse owerheid wat hom verban het en wat hom vervolg het, het gereken dat die boodskap wat hy bring staatsgevaarlik is. Dat die boodskap wat hy bring, die keizer wat homself daai tyd Here Kyrios genoem het, dat dit sy gesag sou ondermyn. En daarom kry hom weg, verban hom na die eiland Patmos. Maar weet jy, sy verbanning was deel van 'n baie groter vervolging van die kerk in daardie tyd. Grootskaalse vervolging van die kerk van Jesus Christus, net veral onder keizer Domitianus. In 'n visioen verskyn die verheerlikte, die verhoogde Jesus Christus nou aan Johannes. Johannes kry hierdie opdrag om dit wat hy in hierdie visioen sien, mens kan self sê ook wat hy in hierdie visioen hoor, dat hy dit moes gaan opskryf, gaan neerskryf, dat hy dit moes gaan deurgee aan al die gemeentes daar in Klein-Asië. Kan jy sien, hierdie visioen is nie net vir Johannes bedoel nie, maar vir hele kerk. Dis daarom ook vir ons bedoel in 2018. Dis ook bedoel vir die kerk van die Here in ons land. Hy het opdrag gekry om dit te gaan neerskryf vir die kerk, die bruid van ons Here Jesus Christus. Wat sien Johannes? Hy sien sewe goue staanlampe. Ons kan ook sê kandelaars. Dis die beeld van die kerk van Jesus Christus. En tussen hierdie lampe sien hy iemand soos die seun van die mens. En dit is die verheerlikte Jesus Christus. En wat Johannes dan, broeders en susters, van die verheerlikte Christus sien, kan 'n mens sê, is, die minste te sê, dis oorweldigend. Hy dra 'n lang kleed en 'n goue band om sy bors. Dit laat 'n mens dink aan die hoë priesters van destyds. Daai goue band is om sy bors gebind, omdat sy werk afgehandel is. Omdat hy sy verlossingswerk op aarde reeds voltooi het. Daarom hierdie band om sy bors. Sy kop en sy hare was wit soos wit wol, soos sneeu. Dit dui op sy wysheid en sy absolute heerlikheid.
Sy oë wat soos vuur vlam, getuig van krag en van wakkerheid. Sy oë deurdring alles, sodat hy alles sien. Niks is vir hom onbekend nie. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei. Dit spreek van Christus se krag, maar ook van sy standvastigheid. Maar dit spreek ook van sy volmaakte suiwerheid. Niks verkeerd in hom nie. Sy stem is soos die dreuning van 'n magtige waterval. Dink jy dit in? Dit simboliseer weer eens sy krag en sy sterkte. In sy regterhand het hy die sewe sterre gehad. Dis die leraars van die sewe gemeentes van Klein-Asië. Hy het hulle in sy hand. Uit sy mond het daar 'n swaard gekom met twee snykante. Dit sê sy woord, dit wat hy sê, bring lewe of dit bring dood. Dit sny. Sy hele voorkoms, sê Johannes, was soos die son wat op sy helderste skyn. Een en al goddelike heerlikheid. En om te kyk, is absoluut oorweldigend. Ons lees dat Johannes, toe hy dit sien, soos 'n dooie neerslaan. Met die broeders en susters, wanneer ons aan ons Here Jesus Christus dink. Dan dink ons so dikwels aan hom as ons verlosser wat vir ons gelei en gesterf het. En dis ook reg. Ons vier dit ook. Ons gedenk dit ook. Want daar sonder sou ons nie kerk van Jesus Christus gewees het. Ons redding, ons verlossing is absoluut gebou op sy verlossingswerk. Maar weet jy, broeders en susters, sy middelaarswerk eindig nie by sy dood aan die kruis nie. Ons dien ook nie net 'n gekruisigde Here Jesus Christus nie. Hy het opgestaan uit die dood. Hy het opgestaan as die magtige oorwinnaar oor die sonde, die duiwel en die dood. Hy het opgevaar na die hemel. Hy sit aan die regterhand van die hemelse Vader. En as koning regeer hy daar oor die ganse heelal. En in besonder in belang van ons sy kerk. Hy is beklee met majesteit, met heerlikheid, met oneindige mag, dit sê hierdie visioen. Hy is die eerste en die laaste. Hy is die lewende. Hy het die mag oor die dood in die doderyk. Elke kosmiese mag of wat daar ook al mag wees staan onder sy regering. Ja, vir hom, broeders en susters, val 'n mens neer in ontzag. Jy val neer in aanbidding van jou Here in sy heerlikheid. Weet die broeders en susters, ons moet ook
ons Heere Jezus Christus, ons Verlosser, moet ek en jy ook baie meer sien in sy goddelike heerlijkheid en mag aan die rechterhand van die Hemelse Vader, op die troon van hierdie wereld. Ek en jy moet hom baie meer sien as ons Heere, aan wie alle mag behoort, wat altyd tussen die kandelaar is, die kerk, sy gelowig is, nie daar een kant nie, tussen hulle, by hulle, elke oomblik. Weet jy, hierdie visioen van die verheerlikte Christus was vir die kerk van die Here al oor eeuwe van onskatbare waarde om net moed te bly hou. En het is steeds van onskatbare waarde vir ons, sy kerk nou, hier in 2018, in hierdie wereld, in hierdie land. Ek dink ons moet meer terugblaai na hierdie troonvisioen in ons lewe. Ek dink ons moet meer in ons lewe hierdie moedskepvisioen van Openbaring gaan een gaan lees. Hierdie stikkie oop venster wat die Heere ons gee. As het hier swaar gaan, as het hier moeilik gaan op aarde, hierdie oop venster wat hy gee en sê, sien my in my heerlikheid, in my krag en my mag. Ek is julle Heere, ek is julle koning. Weet jy, broeders en sisters, as omstandighede ons by tye neerdruk in hierdie wereld, as ons by tye ja, half moedeloos wil raak en sê, maar waar is die Heere? Is dit by tye donker lyk in ons lewe, dan is dit ons verheerlikte Heere, wat met hierdie visioen sy rechterhand op jou en my skouer sit, soos wat hy met Johannes gedoen het. En sy rechterhand op ons skouer sit en sê, dit is ek, nie bang wees nie. Dit is ek, jou Heere. Aan my behoort alle mag in die hemel en op die aarde. Ek is in beheer van hierdie wereld. Ek is besig om die koninkryk in sy volheid te laat kom. Voel jy vanavond iets daarvan, dat dit die Heere self is jou opgestane, verheerlikte Jesus Christus, wat net sy hand een bykie op jou skouwer sit en sê, dis ek, ek is hier by julle, ek is hier by jou, ek is die Heere. Ek is die eerste en die laaste, ek het die sleutels van die dood en die doderyk, ek het mag oor alle magte. Het hy vir jou sê, moet nie bang wees nie. Hou moed. Hoe gaan dit, broeders en sisters, môre ons lewe verander, want dit moet toch. Wat gaan dit verander aan jou en my lewe môre?
Kryf jouself 'n antwoord hierop, voordat jy vanaand gaan slaap. Want dis hoekom die Here ons by mekaar gemaak het. Dis hoekom hy self vir ons die gordyn 'n bietjie oopgeskuif het. Gesê het, moenie net afkyk nie. Kyk op. Sien my. My heerlikheid, in my mag en in my krag. By julle, my kerk. Amen. Onse hemelse Vader, ons het een groot gebed en dit is dat jy ons sal help om in ons lewe nie net af te kyk nie, maar ook op te kyk. Om ons Here, om ons koning te sien op die troon van die heelal, altyd by sy kerk. Vader, ons vergeet so dikwels om dit te doen. Dan raak ons so moedeloos. Dankie vir u woord, waardeur u ons oë optel, waardeur u die gordyn vir ons vir 'n oomblik wegtrek, om ons Here in sy heerlikheid, in sy mag, te kan sien. Mag ons so uit hom en met hom lewe. Mag ons ook so hierdie nuwe week ingaan. Mag ons so as kerk ons werk doen waartoe hy ons roep elke dag. Want ons weet in hom is ons meer as oorwinnaar. Ons bid dit in die naam van ons Here en ons koning Jesus Christus aan u regterhand. Amen.